Ek het die woord in my hart gebere, sodat ek teen U nie sal sondig nie. Psalm 119 vers 11 in die ou vertaling. Ek wil vir jou 'n paar maklike stappe gee oor hoe jy dit kan regkry om die woord van die Here te memoriseer. Ons is besig met 'n reeks Koninkrykskatte en ek gaan met jou deur hardloop wat in die inleiding staan op bladsy 8. Voordat ek vir jou 6 maklike stappe gee van hoe jy dit kan regkry om die woord van die Here te memoriseer, gaan ek gou-gou vir jou 6 redes gee waarom jy dit behoort te doen. Die eerste belangrike rede is want Jesus het dit gedoen. Toe Jesus deur Satan versoek was, het hy elke keer gesê, daar staan geskrywe. Jesus het die woord van die Here geken. En ons lees toe hy 12 jaar oud was, was hy reeds in die tempel en het hy daar geleer oor die woord van die Here. En hy moes dit self doen, net soos ek en jy. Hy het nie die voordeel gehad dat hy God is en het vooraf in sy verstand ingelaai is nie. Hy moes dit leer, soos ek en jy dit moet leer. Die tweede belangrike rede hoekom ek en jy die woord van die Here behoort te memoriseer, is, wel, dis presies wat Jesus gedoen het. Hy het dit gebruik om homself te verdedig teen die vyand. En net so moet ek en jy ook, ek en jy kan nie in die hitte van die stryd skielik onsself verdedig as ons nie die swaard het nie, en dis die woord van die Here. So die woord van die Here gaan vir jou help om nee te sê vir versoeking, op te staan teen die vyand en jouself te verdedig. Jy moet die woord van die Here memoriseer. Die derde belangrike rede is, dit verander my lewe ten goeie. Hoe meer van die woord van die Here in my lewe is, hoe meer loop ek op die Here se pad. En dis 'n belangrike rede. As ek nie die woord van die Here ken nie, hoe gaan ek weet waar om te stap? Die woord van die Here is soos 'n kaart. Dis soos my GPS wat vir my help om te weet waar ek moet gaan. Die vierde belangrike rede is dit gee vir my dieper vreugde in die Here. Hoe meer ek van die woord van die Here ken, hoe meer ken ek God se hart. Hoe meer ken ek die Here. En hoe meer ek die Here ken, hoe dieper raak my vreugde in my verhouding met hom. Rede nommer 5 is dit bou my geloof. Well, that goes without saying. Hoe meer ek die woord van die Here is, hoe dieper is my geloof, want ek sien hoe dit werk in my lewe en ek en twyfel word al meer geëlimineer. Die laaste goeie rede hoekom ons dit moet memoriseer is, dit gee my die vrymoedigheid om te evangeliseer. Gee my die vrymoedigheid om te getuig, om te sê, hoor, hierdie het gebeur. Ek het die woord gelees en ek kan sien hoe speel dit uit en dit gee vir jou geleentheid om met ander mense te praat. Nou, okay, dis die 6 redes waarom ek en jy die woord van die Here behoort te memoriseer. Kom ek gee vir jou 6 maklike stappe hoe jy dit ook kan regkry. Enige iemand kan dit regkry, jy kan dit ook regkry en dis dalk die beginpunt. Jy moet dit glo. Jy moet weet jy kan. Hou op om die verskoning te maak om te sê ek kan nie. Jy kan en jy moet dit begin glo. Stap nommer 1, kies 'n vers wat met jou praat. Kies 'n vers wat reeds by die Heilige Gees reeds in jou hart opgebring het, wat reeds met jou praat en wat jy weet die Here is besig met jou. Vat daai vers en dan begin ons met hom. Stap nommer 2. Lees waaroor die vers gaan. Dis makliker om iets te memoriseer wat jy verstaan. Moenie 'n vers wat jy niks verstaan en nie weet waar daar staan nie. Dit gaan nie oor net om 'n klomp verse op te sê nie. Dit gaan oor om verse te memoriseer wat jou lewe verander. En wanneer ek en jy die konteks verstaan, 5 verse voor, 5 verse na, gaan lees 'n bietjie meer op, praat met my, stuur vir my e-pos, johan@gesinskerk.co.za, as jy nie weet waar om te begin nie, ek sou vir jou sê en dan bou jy die prentjie uit van om die vers beter te verstaan. Nommer 3, skryf dit neer en vat jou pen en papier en kry 'n notaboekie wat jy net gebruik om Bybelverse te memoriseer, skryf die vers neer. Ek het Filippense 4 vers 13 hierso. Begin by, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Wanneer ek dit neerskryf en ek doen dit oor en oor, dan is dit baie makliker. Ek lees dit hardop, ek het dit gelees in my verstand en ek skryf dit neer. So nou het ek al 'n derde manier hoe ek dit beter leer ken. Stap nommer 4 is inkorporeer dit in jou gebed. Gebruik dit in jou gebed. Jy het die vers gelees, bespreek dit met die Here. Maak dit 'n punt van maak dit 'n besprekingspunt in jou hart met die Here, maar ook met ander mense. Gebruik dit as en dit is stap nommer 5. Gebruik dit as 'n onderwerp om met mense. Hoor jy Rian staan, hy neem die video. Hallo Rian. En bespreek met Rian. Rian, ek het hierdie vers gelees. Wat dink jy daarvan? En hoe meer jy met mense interaksie het, hoe makliker is dit vir jou verstand om handvatsels te kry op daai vers om hom te onthou. Dis stap nommer 5. En stap nommer 6 is herhaling oor tyd. Herhaling oor tyd. Jy kan 'n vers nou ten volle uit jou kop uit aanhaal en môre is hy uit. En die rede daarvoor is want jou korttermyn geheue vat lank voor hy iets stoor in jou langtermyn geheue. So jy moet dit herhaal oor tyd. En dis hoe jy dit vas lê en dis hoe jy die Heilige Gees geleentheid gee om dit later op te roep. Natuurlik moet 'n mens gereeld daaroor dink. Nou dis my 6 maklike stappe wat vir jou kan help om jou verse te memoriseer. Skryf my in die comments hier onder watse verse ken jy klaar, watse verse het jy memoriseer of wat's jou voorstel? Watse verse dink jy behoort ons te memoriseer? Sê dit hier onder in die comments. Ek sien uit om van jou te hoor. Die Here seën. Geniet die memorisering. Praat weer.